Vir ons skriftuurlesing gaan ons blaai na Galasiërs hoofstuk 4 vers 8 en 9. Dit gaan op die skerm wees, maar ek wil julle aanraai om in julle Bybels ook te gaan, die boek van Galasiërs hoofstuk 4 vers 8 en vers 9. Dit lees as volg. Maar destyds, toe julle God nie geken het nie, het julle die gedien wat van nature geen gode is nie. Maar nou dat julle God ken, of liewer deur God geken is, hoe keer julle weer terug tot die swakke en armoedige eerste beginsels, wat julle weer van vooraf aan wil dien? Ek haal net hierdie een gedeeltekie uit hierdie twee verse, maar nou dat julle God ken, of liewer deur God geken is, mag die Here hierdie verse seën van ons vandag bietjie verder gaan kyk, na wat dit beteken, oor wanneer God vir jou opstaan. Liewe Jesus, is lekker om Quentin vast te hou, te weet, hy is my seun, om hom te sien groei. So weet ons ook, u wil ons vasthou. U wil ons sien groei, tot die volmaaktheid in u. Daarom vra ek dat u ons nou sal seën in hierdie volgende paar minute wat ons weer in die woord sal ingaan. Help ons om dit te verstaan en mag dit vir ons iets beteken. Nie net vir die week wat voor lê nie, maar ook vir die jare wat nog voor lê. Ons weet nie hoeveel daar nog sal wees nie, maar mag dit ons help om ons gereed te maak vir die spoedige koms. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. Ek was so 15 jaar oud gewees, en ek so pad afspraak toe. Ek is van buitenkant af net trane, van binnenkant af vol met woede. Ek is kwaad, ek is klaar, ek het genoeg gehad. Binnen my wil ek vuur spoeg. Want almal, ja, selfs die God wat ek dien, voel dit vir my, het my verlaat. Hulle is nie meer by my nie. Dit voel net asof niks meer saam wil werk nie. Maar wag, het help nie ek begin daar nie. Kom ek skets die prentjie 'n bietjie beter. Ek was getuiskool gewees. En omdat ek getuiskool was, beteken dit jy is meestal van die tyd by die huis. Jy is nie tussen vriende nie. So my ouers het baie mooi verstaan dat daar 'n bietjie namiddag aktiwiteite moet wees vir ons. Terwyl ek op skool was vir so jare en 'n half, was daar 'n ou wat tennis afgerig het en ek het besluit ek wil baie graag gaan leer om tennis te speel. Maar my jare en 'n half gevat om te probeer om te verstaan hoe alles werk en ek verstaan dit nou nog nie. So iemand is wat tennis verstaan, well done, ek haal my hoed af. Maar vir my is dit net nie. As ek hoor daai ou speel en sê ek, okay, ek sal kyk as aan die einde het hy gewen of nie. Dis al wat ek weet. Die rest weet ek nie. My vra wanneer die bal in is, uit is nie, want dit maak nie altyd sin nie. So het, is ek toe nou van gewone skool af, thuis skool toe, en my ma het my nou en dan nog tennis toe gevat, maar ek later vaak sê, sorry, dit werk nie vir my nie, hierdie ding werk nie. En omdat ons muziek gehad het by klas op hoërskool, hy sê die middag daar verby en sê, sien hier mense wat die op die veld besig is om gereed te maak met een of ander aktiwiteit, en sy stop daar en sy vind toe uit wat waaroor gaan dit. Toe is dit cricket akademie. Sy vind uit wat dit alles behels, en sy vra vir my wil ek dit doen. Ek sê, kom ons probeer. 2 weke, toe ken ek die ins en outs van cricket. So. En so het my cricket loopbaan begin. Kyk jy, ek het cricket geniet, hier en daar uit. Jy het my nie weggekry van cricket af nie, want dit was so lekker vir my gewees. En nie net was dit nou net meer, ons het net geoefen wanneer dit cricket seisoen is nie. Na 7 jaar se tyd was dit elke dag. Jy het geoefen, jy het seker gemaak. Dit was iets gewees wat ek wou doen, want dit was vir my lekker gewees. En as ek nie geoefen het by die skool nie, dan het ek geoefen by die huis. Gooi die bal teen my ouers se muur, hulle slaapkamer muur, dan oefen ek my houe. Kry elke hou perfek reg. Want as jy in die wedstryd instap, is dit waarna hulle kyk na jou tegniek. As jou tegniek reg is, dan beteken dit, jy kan meer en meer vorder na die volgende vlak toe. En ek vermoed, my bal gooi teen my ouers se muur, het hulle begin irriteer.
Want die volgende wat ek sien, kom my ma daar aan met hierdie cricket speletjie. Die heel, nee, was die tweede ene wat EA Sports uitgebring het. So sê vir my, hierso, nou kan jy bykie op die rekenaar speel. So nou is dit tenminste nie meer die bal die hele tyd in die muur nie, maar ek is constant voor die rekenaar. Want nou kyk ek hoe hierdie speletjie werk. En daarom sit ek onder die knie en ek speel cricket. As dit nie by die skool is nie, en as dit nie in die huis se muur nie, dan is dit voor die rekenaar. Maar dis wat dit was. En dit was een van die aande gewees, wat die weer sterk opsteek. Nou, die van julle wat Klerksdorp ken, weet as hy weer opsteek, dan sit jy alles af, onmiddellik, vir alles jy op 'n plot bly. Amper soos wat ons nou het op die oomblik, daar waar ek in Lishof bly. As hy weer opsteek, dan maak jy maar seker die goed is afgesit, want sekondes is die krag af. En so is alles af, en ons wacht nou dat die weer oorgaan, en die krag gaan af, en allemaal kry 'n kers om te gaan opsit. Ek kry 2 kaartse, een vir die sitkamer en een vir my kamer, want my kamer is reg agter die sitkamer, ons het die stoep ingerig vir my kamer in plaas af, want dit net die stoep is. En so vat ek toe die kaart vir die sitkamer, en ek kry so mooi plastiese houertjie waarin ek hom kan sit, en ek sit hom daar op die koffietafel, en ek is in die kamer in, ek sit daar, en ons wag. Na so 'n uur, kom die munisipaliteit uit, storm is oor, hulle sit gegooi een van die fuses terug, ons krag is aan. Wat doen ek? Sit die rekenaar aan en ek speel. Na so 20 minute wat ek gespeel het, hoor ek my ma se stem in die sitkamer. Heinrich Jacobus Viljoen, ek sê, as jy ma eets al drie jou name noem, dan moet jy weet, hier is moeilikheid. Kom uitgestap en ek sê, ja mama, so enig iets fout, sê, kyk my so, sê, probeer my aandag kry en sê, kyk hier, maar nee, ek kyk vir haar, wat is fout? Sê vir my, ek wil gaan cricket speel. Nee, wil nie vir my sê nie. En toe vraag sy vir my hierdie een vraag en dit maak nie vir my sin nie. Heinrich, waarmee was jy besig? Ek het cricket gespeel, mama. Toe kom die tweede vraag. Die maak ook nie sin nie. Heinrich, het jy vergeet om iets te doen? Nee, nie wat ek aan kan dink nie. En met die kry sy reg om uiteindelik my aandag te kry om af te kyk. En toe ek so afkyk, toe is dit so groot, swart gat, wat ingebrand het, in die koffietafel. My ma hoek my, vir die volgende maand mag ek glad nie cricket speel nie, op die rekenaar nie. Ek is kwaad, want ek hou mos nou daarvan, dis waarmee ek my aande besig hou. Volgende oggend is ek by die huis uit. Ek het speletjies gesê die in my maas handen gegeen, sê, okay, that's it, ek kan nie weer speel nie, maar ek is uit. Die binnenkant kwaad, trane loop. Want, hoekom? Kom aan. Is ek, is my sissie, is my ma, is my boetie. En daar was nog, een pleegsorgsienkie wat ook nog daar was, ons is 5 in die huis. 5. Hoekom kan een van die ander nie net sitkamer toe geloop het, en die kers gaan uitblaas het nie? Kom aan, dis ons net so eenvoudig. Maar nee, dis nou ons na my skuld, want ek het cricket gespeel en dis nie uitgeblaas nie en die gat sit daar. As julle ons kom kuier by die huis, dan sal ek julle wys, die koffietafel staan daar met die gat, ons hom nie uitgehaal nie, is my herinnering. En so is ek daar uit en ek afspraak toe, en ek praat hard, fisies en geestelik. My woorde, Here, hoekom kon niemand vir my instaan, hoekom as Mornuise perde uit haar kloop, dan is ek bereid om te sê, okay, los alles waarmee ek bezig is, gaan na hom toe, gaan help hom, kry die perde terug. As het in die aand is en die licht by die stoor is nie aangesit nie, dan is ek een van die wat sê, okay, al is ek hoe bang vir die donker, want in die tyd, al was ek 15 jaar oud, my pa is een skuld, hulle het my bang gemaakt vir die donker. Nou is ek bang nog daarvoor, ek moet uit haar kom, want dan is het 2 kilo's op, dan moet die licht aangesit word, terugkom is makkelijk, waarmee dan sien jy alles tot by die huis, maar daai kant toe sien jy niks. Maar ek sal het kan doen, want dit moet gedoen word. Maar hoekom kan niemand vir my instaan nie? Hoekom was het gewees dat, toe die kers moes doodgeblaas word, niemand om doodgeblaas het nie? Ek kom uiteindelik daar onder by die spruit aan. Ek sit in die gras en ek kyk so af, daar waar die water vloei. Terwyl die trane vloei en ek kyk op, ek sê, Here, waar was hy? Van alles, waar was jy gewees? Hoekom het jy nie vir my ingetree nie? Dit voel vir my asof iets my so platelik
in haar gras in. Toe ek so opkyk, beweeg daar twee wolke so oor mekaar, en is asof een harde stem vir my daar sê, het ek dit nie al reeds vir jou gedoen nie? Het ek nie al reeds dit vir jou gedoen nie? Dit was die omkeerpunt in my leven. Dit is waar ek besef het, daar is meer as net een God wat net daar sit en kyk. Nee, daar is een God wat hier by my wil wees, wat met my wil praat en wat my wil sê, Heinrich, ek is hier vir jou. Ek verstaan waar die jy gaan. Nie net ken ek om nie, maar hy ken my. Wat so mooi is van Galasiërs, wat ons gelees het. Nie net is het wat dat jylle God ken nie, dis wat hy jylle ken. So wanneer staan God vir ons op? Wanneer weet ek dat hy opgestaan het en vir my intree? Laat my toe om die twee verhale te vertel. Bybelverhale. Eets een wat ons gaan kyk is Stefanus. Die disciples is besig, hulle het al hulle goed wat hulle doen en dit gaan rof, hulle kan nie by allemaal uitkom nie en daar word klagtes ingebring, sê, hier goed werk nie, asseblief, ons het oplossing nodig. En so word daar besluit dat daar 7 manne gekies moet word. Manne wat met die Heilige Gees gevul was. En volgens Handelinge 6 vers 3 sê dit vir ons dat dit 7 manne moet wees van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid wat hulle oor hierdie saak kon aanstel. En so is Stefanus dan gekies. Maar hy was nie net besig gewees om die taak te doen wat hulle vir hom gegee het om te doen, namelijk om onder die nuwe Christene te werk nie. Hy het kennis gehad. Hy het stekende kennis van Godse woord en hy was nie bang gewees om hierdie kennis met andere te deel nie. In die boek Sketches from the Life of Paul word sy bediening baie mooi beskryf. Not only did he speak by the power of the Holy Ghost, but it was plain that he was a student of the prophecies and learned in all matters of the law. Kyk hoe mooi sê dit. Hy het die profesieë geken. Hy het die wet geken. En omrede hy dit geken het, kon hy met andere hierdie goed gedeel het. So was hy kennis van die skrifte en die kennis van die Griekse taal so goed gewees, dat hy onder die Griekse jode en christene kon gedien het. En dan kry ons hierdie volgende besonderse vers in hoofstuk 6 vers 19 van Handelinge. En daar het sommige van die sogenaamde sinagoge van die Libertyne opgestaan, en van die Sireners, en die Alexandryne, en van die mense van Sicilië en Asië. En hulle het met Stefanus gelede toos, maar hulle kon die wysheid en die gees waardeur hy gespreek het, nie weerstaan nie. Hoekom? Hy het die profesie geken, hy het die wet geken, hy was gevul met die Heilige Gees. Hulle kon hom nie weerstaan nie, want wie kan die Heilige Gees weerstaan as hy eers begin om deur jou te werk? En omrede hulle toe nie kon fout vind met die redekabel nie, wat doen hulle? Hulle bring die valse getuies in en hulle daag hom uit voor die Joodse raad. En hier was Stefanus nie bang om te praat nie. Hy het sy mond oopgemaak en die langste hoofstuk in die boek Handelinge, hoofstuk 7, wat 60 vers sê, vind ons 53 verse van sy redenasie oor hoekom Jesus die Messias is. En omdat Stefanus bereid was om vir Christus te getuig met die wete dat dit sy lewe sou kos, gebeur iets wonderbaarliks. Want nie net het Stefanus dit gesien nie, hy daarvan getuig ook in Handelinge 7 vers 55 en 56. Maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien. En Jesus wat staan aan die regterhand van God. En hy het gesê, kyk, ek sien die hemel geopend en die seun van die mens aan die regterhand van God staan. Wat 'n belewenis vir hierdie man wat bereid is om te staan en te getuig. En hy sê, ek sien. Wat sien hy? Dat Jesus sit aan die regterhand van God? Nee. Hy sê, ek sien dat hy staan aan die regterhand van God. Ek sien hy staan in my plek. En dit is wat gebeur, wanneer jy vir Christus getuig. Hy staan op. En hierdie is goeie nuus vir jou en my vandag, as ons bereid is om vir hom te getuig, al is dit ook in die moeilikste omstandighede, staan hy op. Want hy dit beloof het, soos dit gesit is in Lukas 12 vers 8. En ek sê vir julle, elkeen wat my sal bely voor die mense,
hom sal die seun van die mens ook bely voor die engele van God. Daar is baie geskryf in hoofstuk 6 en 7 van Handelinge oor wat Stefanus gesê het, en ons gaan nie ons tyd daarin ingaan nie. Wat ek net op wil neerkom is dit wat hy ervaar het en wat hy gesien het. Hy het gesien dat God vir hom opstaan. Dan is daar Daniel en sy drie vriende. En reg van die begin af, as ons deur die boek Daniel werk, sien ons hoe God opgestaan het vir Daniel en sy drie vriende. Ons sien hoe God hulle barmhartigheid en guns verleen het, toe hulle keuse gemaak het, reg daar in Daniel hoofstuk 1. Hulle het hulle voorgeneem om wat te doen, Daniel 1 vers 8. En Daniel het hom voorgeneem om hom nie te verontreinig met die spys van die koning, of met die wyn wat hy gedrink het nie. En nie net het God hulle geseën deur om toe te laat dat hulle gesonde kos eet nie, hy gee hulle toe nog meer, Daniel 1 vers 17. God het aan hulle wetenskap en verstand in allerhande geskrifte en wysheid gegee. Ook het Daniel verstand gehad van allerhande gesigte en drome. So kyk wat God doen, is nie net, hy verleen het guns nie, hy gee hulle baie meer as dit net omrede hulle bereid was om te staan en te sê, ons wil God dien. Ons wil doen wat reg is. En later toe Daniel en sy drie vriende sy lewe op die spel was, toe God die beeld van Nebukadneser gewys het, is Daniel na die koning toe, om net bietjie tyd te verleen. En omdat hierdie vier jong manne met God gepraat het deur gebed, as jy die Afrikaanse vers lees, en sê dat hulle het God gesmeek om te openbaar wat die koning gesien het, word die naggesig aan Daniel geopenbaar. En hoe tree Daniel op? Daniel 2 vers 28 hoor ons Daniel se woorde aan die koning, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar. Hy is nie bang om te sê wie die een is wat wys wat aangaan nie. Maar later het koning Nebukadneser hierdie naggesig se beeld geneem en het alles in goud verander en almal in die koninkryk genooi en gesê, nou moet julle kom en voor hierdie beeld kom neerbuig. Nou, ons weet nie waar Daniel was nie, maar ons weet Daniel se drie vriende was daar gewees. Maar hulle het geweier om te buig. Hulle het gesê, ons sal staan. Maak nie saak wat nie. En omdat hulle vir God gestaan het en vir die koning gesê het, al gee jy ons 'n tweede kans, ons sê nou vir jou, ons sal nie buig nie, het die koning beveel dat die oond 7 keer warmer gemaak moes word. En kyk wat doen God vir sy getroue volgelinge. Daniel 3 vers 25. Die koning sê, kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur wandel, sonder dat daar 'n letsel aan hulle is, en die voorkoms van die vierde lyk soos die van 'n gode seun. Het Jesus opgestaan vir hierdie drie jong manne? Oh yes! Sonder enige twyfel, hy het opgestaan, want hulle was bereid gewees om vir hom te staan. Baie jare later, daarna was het Daniel se beurt. Daniel was aangestel as een van die drie ministers, omdat Daniel uitgemind was bo al die ministers in die landvoogde. En die koning wou hom aanstel oor sy hele koninkryk. En hiervan het die ministers in die landvoogde nie gehou nie. Wat doen hulle? Hulle soek 'n manier. Daniel 6 vers 5, en hierdie is die indrukwekkende vers, maar hulle kon geen enkele grond vir 'n aanklag of verkeerde handeling vind nie, omdat hy getrou was en geen nalatigheid of verkeerde handeling by hom te vinde was nie. Ek wens dit kan geskryf word oor my. Maar ek dink nie, ek kan altyd onder hierdie vers val nie. Maar is iets waarvoor ek wil streef, nadat ek hierdie vers gelees het, nie een enkele grond nie. En omrede hulle niks kon kry nie, wat doen hulle? Hulle val sy godsdiens aan. Want vers 6, is nie op die skerm nie, vers 6, as jy Daniel 6 vers 6 lees, sê, daar is net een plek waar ons hom sal kan kry, en dit is op sy godsdiens. En dis het hulle Daniel se godsdiens teen hom gebruik, en dit reg gekry om Daniel in die leeukel in te gooi. Maar omdat Daniel bereid was om te staan vir wat reg is, en te sê, ek kan bid net vir God, wat doen God? Daniel 6 vers 23 en 24. My God het sy engel gestuur en die bek van die leeu toegesluit, sodat hulle my geen leed aangedoen het nie, omdat ek voor hom onskuldig bevind is en ek ook teen u, o koning, geen onreg gedoen het nie. Volgende ene.
Toe het die koning baie bly geword en bevel gegee om Daniel uit die kel op te trek. So is Daniel dan uit die kel opgetrek, sonder dat daar 'n letsel aan hom gevind is, omdat hy op sy God vertrou het. Wow! Omrede hy op sy God vertrou het. Sy drie vriende, geen letsel nie, hulle kom uit. Vier het hulle niks aangedoen nie. Jesus was in hulle midde. Hier sien ons Daniel, God se engel, want hulle was bereid gewees om op te staan. Wanneer God vir ons opstaan, is daar niks waarvoor ons hoef bang te wees nie. So wat kan ons uit die twee verhale leer? Wel, daar is twee dinge. Nommer 1, wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees ons vul, en ons voorneem om te staan vir wat reg is, dan kan niemand iets kry om teen ons te hou nie. Hoe mooi is dit nie? Maar met die voorwaarde is daar 'n gedagte. Dis 'n daaglikse oorgawe wat ons moet maak aan God. Dit gaan nie net oor die kosse wat Daniel en sy vriende nie wou eet nie. Dit het gegaan oor hulle vertroue wat hulle gehad het in God. Hy het geweet sy God sou hom verlos. Selfde met sy drie vriende. Dit sou dalk nie onmiddellik gebeur nie, soos wat die drie vriende vir die koning gesê het, kyk, al verlos hy ons nie nou hier uit nie, mag dit nog steeds vir jou bekend wees, o koning, wie ons sal aanbid, God en God alleen. Gooi ons in, ons is nie bang nie. Met Stefanus dieselfde. Dit is nie net hoe die Heilige Gees deur hom gewerk het nie, dit was die feit dat hy die skrifte geken het, dat hy die profesieë geken het, en daarom kon die Heilige Gees kragtig deur hom werk. Dit kan slegs gebeur as daar 'n daaglikse verhouding is met God, want hulle het hulle God geken. En hoe sê Paulus? Dit is nie net dat julle God ken nie, dit is dat God julle ken. Tweede een, wanneer jy dan opstaan vir die waarheid, al word jy of jou lewe bedreig, sal Jesus vir jou opstaan. Eers was Daniel se drie vriende in die brandende oond. Hulle het gestaan. Hulle was nie bang nie. God het opgestaan. Daniel in die leeukel, God het sy engel gestuur om hom te bewaak. Vir Stefanus is dit gegun om deur die gees in die hemel in te kyk en te sien hoe die seun van die mens opstaan. Wat van jou en my vandag? Kan ons ook Jesus sien staan vir ons? Maar die groot vraag wat ons vir onsself moet vra is, staan ek vir Jesus? Daniel 12 vers 1 vertel ons dat Michael aan die einde van die tyd vir die kinders van die volk sal opstaan. Ek het deur die kommentare gegaan om te kyk wat hulle sê, en meeste van die kommentare plaas hierdie gebeurtenis aan die einde, wanneer die sewe plaag omval en die genade deur toemaak. Maar wat van vandag? Die tekst behoort ons bemoedig, Michal sal opstaan vir die kinders van die volk. Het hy vir Stefanus opgestaan? Ja, hy het. Het hy vir Daniel en Mishael, Asaria en Anania opgestaan? Hy het. Hulle het vervolging reg van vooraf gekyk. Hulle het geweet, daar is geen uitkomkans nie. Maar die groot vorst, Michal, die seun van die mens, ja, Jesus Christus, ons verlosser, het opgestaan vir hulle. So wat van ons? Ons hoef nie bang te wees nie. Hy sal opstaan. Onthou, al is ons boodskap reg, al het ons al die waarhede, dit is nie gewild nie. Al is die boodskap hoe akkuraat, dit sal vervolging bring. En wanneer ons voorneem om te doen wat reg is, sal ons lewens bedreig word. En die hartseerste van alles is, nie van buite af nie, reg van binne af. Soos Jesus gesê het, die liefde gaan verkoel, dit gaan van binne af kom, maar ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie bang te wees vir wat die ewige evangelie doen nie. En in hierdie tyd, of in hierdie ewige evangelie, vind ons 'n profetiese leiding, wat ons moet gee vir die tyd waarin ons lewe. Net soos vandag, het ons profetiese leiding ontvang? Ja, ons het. Wat is dit? Staan vir wat reg is, maak nie saak hoe moeilik dit is nie. Laat hulle fout vind met jou lewe. Laat hulle gaan soek.
Maak jou keuse en sê, ek sal staan, maak nie saak hoe moeilik dit is nie, en deur Godse genade, mag hulle ons dan vind, soos Daniel en Stefanus. Want hy sal vir ons opstaan. En as hulle dan die valse getuienis inbring, en as hulle my godsdienst en ons godsdienst teen ons wil gebruik, laat hulle dit doen. Want hier is die belofte. Romeine 8 vers 34 tot 39, wie is dit dan wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard? Soos die skrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, maar ons is gereken as slagskape. Maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus onse Here is nie. Wanneer God vir ons opstaan, hoef ons nie bang te wees nie. En ons hoef niemand te vrees nie. Amen. Amen. Kom ons sluit ons oor net saam vir die gebed. Here, dankie dat u vir ons sal opstaan. Dankie dat ons nie bang hoef te wees om hierdie evangelie met andere te kan deel nie. Maak ons bereidwillig soos Stefanus, wat nie net gedoen het wat daarvan gesê is om te doen, maar bereid was om te praat en met andere die liefde te deel. Maak ons bereid om die profesie te ken en die wet ook te ken, dat ons dit kan deel met andere. Maak ons soos Daniel, wat hom voorgeneem het om te staan vir wat reg is, reg van die begin af, en sy drie vriende, en hoe hy hulle verlos het, wanneer hulle in die nood was. So weet ons ook, hy sal ons ook verlos, wanneer ons doen wat hy van ons verlang. Help ons dan mee, in Jesus' naam.